My gunsteling band op jarige oomblik is the band Perry. Dis 'n Amerikaanse country groep wat al 'n rukkie op die scene is en ek is ook mal oor Lady Antebellum ook. So daai twee saam vir my is great. Myne. Nee, ek se van 2013. Kan dit internasionaal ook wees? Ja. Okay. Hoe is dit Avicii? Avicii? Avicii. Avicii so wake me up is vir my baie cool. Ooh, my gunsteling rugby span is die Blou Bulle. Hulle is awesome. Dit is maar my spanetjie daai. Ek sal wel staan deur dik en dun daai. Gunsteling restaurant. Goeie ons. My gunsteling restaurant moet ek sê is Ocalitos. Hulle maak die lekkerste seekos en normale à la carte menus wat jy aan kan doen. Hulle kos is net vir my geloof. Ideale vakansie. Wel, daar's 'n paar. Daar's een in Venice. Om so met die gondolas deur te ry, deur die strate, die waterstrate. Is my awesome en ook ek is mal oor 'n strandvakansie soos Hawaii, Mauritius. Ek was al persoonlik self in Mauritius en dit is vir my een van die mooiste plekke wat daar is ook. So enige een van daai twee. Bosveld of die see? Ek dink ek gaan sommer al twee kies. Bietjie van al twee. ek is 'n Bosveld kind. Ek hou daarvan om boots aan te trek en net in die bos te gaan loop. En dan ook net om jou kostuum aan te hê en see toe te gaan en volleybal te speel en in die see te swem is vir my ongelooflik lekker. So al twee van daai sal ek maar vat as vir my. Ek sing, hoe lank sing ek al? Nee, ek sing nog so oud nie. Ek sing al van die jaar 10 jaar. Hoe lank? Sing ek al 10 jaar? Ek nee. Ja, 11 jaar. Ek sing al vanat ek baie jong was. Dis omtrent so 10, 11, maybe 12, ek dink jaar. Ek het die een naweek, om julle net vanaand die storie te vertel, ek het die een naweek, ek was in die koshuis in Witrivier, ek het die naweek by die huis gekom en vir my ma gesê, mam, jy skuld my juffrou R10, want ek het ingeskryf vir die aanstepte. En toe vra my ma op my ma, hoorie, wat is dit nou? Sê ek van, nee, ek weet nie wat dit is nie, ek weet net ek gaan sing. En dit is waar dit alles begin het en ja, ek was omtrent, ek dink so 11, 12, 13. Kan nie lekker onthou nie. My eerste vertoning. Dit was by die huis Edvin. Dit was eintlik 'n baie interessante vertoning. Ek het ingeskryf met 'n Patricia Lewis liedjie. En sy was my held daai tyd gewees. Ek dink nog jy is die rede gesing van haar. Wat alles interessant gemaak het is, gewoonlik as jy jonk is, het jy hierdie klein, fyn stemmetjie en al die meisiekinders wat voor my gesing het, hulle was baie oulik gewees. En toe ek nou so opstap op die stage en die mic nou so in my hand vat en als, en ek begin daar sing, nee, ek dink die mense het geskrik, want toe kom daar 'n bietjie 'n baie groter stem uit as wat die mense gedink het. Hulle het die klank dadelik sagter gesit en die mic sagter gesit en almal was soos, oh, wat nou? So dit was, ja, dit was my eerste vertoning. Ek was lekker op my senuwees. Maar dit is maar hoe dit is. Hulle sê, mens, as jy nie meer butterflies of nervous
nu sit nie, dan is dit nie meer vir jou nie. En dit gebeur nog met elke verkwilling. Enige voorstelle jylle? My celebrity crush, sal ek sê, is Justin Bieber. nie rare nie. dit is tussen Tyler Lautner en Robert Pattinson. Ja, dis tussen die twee. Ja, ek sal maar by die twee blijf. My naam is Kerry Lee en ek hoop julle het my bietjie beter leer ken na hierdie lekker interview. En gaan join my Facebook page asseblief. Hoi.